Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Dinsdag, die 13de Mei 2025. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif vir vandag sê: 2 rowers saai amok in Limpopo met verkrachting en huisbrake. Nuushooftrekke vir vandag: 'n toerist wat bejaard is, word deur olifante in die Kreerwiltuin doodgetrap. 2 rowers maak amok in die Limpopo provinsie na verskeie inbrake en verkrachtings. Aandeleprys styg na FSA en China begin met onderhandelinge. Vroedvrou in 'n hof na verskeie aanklagtes teen haar. Nampo-Oesdag begin vandag, duisende besoekers word verwag. TV-skeieregter moet help met beslissings. Die polisiewoordvoerder in Limpopo sê in 'n verklaring, daar word na 2 gewapende rowers in hierdie provinsie gesoek vir verskeie misdade wat in 'n kort tyd gepleeg is. Huisbrake is aangemeld en geweld is waargeneem by die huise waar die inbrake gerapporteer is. Die afgelope Vrydag en Saterdag is die sake aangemeld. 7 huise is deur die rowers geteiken en volgens die polisiewoordvoerder lyk dit asof die aanvalle goeie beplanning geverg het voordat dit uitgevoer is. As die rowers nie sukkel om toegang tot 'n spesifieke huis te kry, dan word die deure se muur afgebreek of oopgeskop. Kinders wat onder 18 jaar is ook verkragt tydens die strooptogte. In die meeste gevalle het die aanvallers mobiele fone en verskeie kontant geneem sonder die toestemming van die eienaars. Die polisiekommissaris van die polisie in die provinsie het die nodige logistieke hulpbronne verskaf sodat die misdadigers opgespoor kan word en voor die hof gebring kan word. 2 meisies van 14 en 15 jaar oud is volgens die polisie verkragt en 'n man is in die hospitaal opgeneem omdat hy raak geskiet is. Volgens die polisie toon hierdie aanvallers geen respek vir medeburgers se lewens nie. Verskeie spelers volg alle beskikbare leideraar op. Sou hy enige inligting kan verskaf wat die polisie sal help om die skuldiges op te spoor, sal die inligting as vertroulik hanteer word. Die gemeenskap lewe in vrees en weet nie wanneer die aanvallers weer op die onskuldige mense sal toeslaan nie. 'n Bejaarde toerist is oorlede toe sy in die Sereni Boskamp in die Kreerwiltuin deur 'n trop olifante doodgetrap is. Die bejaarde het Saterdagmiddag van haar eenheid in die kamp weggedwaal. Sy het 2 trop olifante naby die kamp teëgekom waar sy doodgetrap is deur die diere. Daar is in hierdie stadium geen inligting oor die omstandighede wat daartoe gelei het hoekom die toerist van die kamp af weggedwaal het nie. Die oorledene se identiteit en ouderdom is ook nog nie bekend gemaak nie. Die voorval word tans deur die polisie ondersoek. Die polisie sal op die gepaste tyd opdaterings verskaf nadat sy ondersoeke wel afgehandel is. Sanparks se raad en bestuur het sy innige meegevoel aan die familie en vriende van die oorledene betuig. Aandelemarkte, die dollar en die oliepryse het gister gestyg nadat die FSA en China 'n 90-dag skietstilstand hulle handelsoorlog verklaar het. Hongkong se aandelemark het 3% hoër gesluit en Parys het die voortou in Europa geneem met 'n styging van 1,6% in die middagverhandelinge. Die luukse goederegroep LVMH van Frankryk wat onder meer Louis Vuitton handsakke vervaardig, was die grootste wenner met sy aandeleprys wat met byna 7% gestyg het. Na 2 dae se onderhandelinge in Genève het die 2 lande egter die vordering geprys om 'n krisis te beëindig wat vrese vir 'n wêreldwye resessie aangevuur het. In 'n gesamentlike verklaring het die FSA gesê hy sal sy tariewe tot 30% verlaag, terwyl Chinese tariewe op Amerikaanse goedere van 14 Mei af vir 90 dae tot 10% verlaag sal word. 'n Gewese vroedvrou en verpleegster het in die Hooggeregshof in Pretoria skuld ontken op 14 aanklagtes dat haar optrede veroorsaak het dat babas doodgebore of gestrem gelaat is. Die beskuldigde wat 48 jaar oud is, word daarvan aangekla van bedrog, aanranding op 4 ma's en hulle babas en dat sy 'n ongekwalifiseerde persoon aangestel het om haar tydens geboortes by te staan. 'n Klag van strafbare manslag is ook by die finale akte van skuldigbevinding bygevoeg. Die beskuldigde was destyds tydens die beweerde misdrywe 'n gekwalifiseerde vroedvrou wat by die Suid-Afrikaanse Raad op Verpleging, die SARV, geregistreer was. Die staat voer aan dat sy as alleen eienaar 'n wetlike plig gehad het om die klaars, die 4 ma's en hulle babas te ondersteun en by te staan om te verseker dat hulle die maksimum gesondheid tydens hulle swangerskappe, alle fases van kraam en nageboortesorg vir sowat 6 weke kon geniet het. President Cyril Ramaphosa het onlangs
met die besoek van president Volodymyr Zelensky van Oekraïne aan Pretoria aangekondig dat hy en president Donald Trump van Amerika oor die foon gesels het. Ronald Lamola het die vergadering weer op 'n media-konferensie in Pretoria bevestig. Hy het aan antwoord op 'n vraag gesê, Trump is na die leiersberaad van die G20 lande in November vanjaar in Johannesburg genooi, maar sy administrasie nog nie laat weet of hy die uitnodiging aanvaar het nie. 'n Boerling van Hermanus is op 'n spesiale raadsvergadering as die nuwe uitvoerende burgemeester van die Oeverstrand munisipaliteit verkies. AC Klaas het sy politieke tande die laaste jare in die Overberg distriksmunisipaliteit gesluip, waar hy onder meer as onderburgemeester en speaker waargeneem het. Hy het gewys dat hy toegewyd is en om te fokus op die werk wat reeds in die munisipaliteit gedoen is om voort te gaan om dienslewering oor die hele munisipale gebied heen te verskaf. Ook die DA in die provinsie het gister 'n verklaring uitgestuur namens Tertius Simmer, asook Vernoulia Fortuin, voorsitter van die DA in die oostelike streek van die Wes-Kaap, en gesê die party is trots daarop om aan te kondig dat Klaas as burgemeester verkies is. Nampo Oesdag wat van vandag af tot Vrydag plaasvind, is een van die grootste landbou-expos in die suidelike halfrond en loks jaarliks duisende besoekers na Botawil in die Noord-Vrystaat. Nampo is 'n spesifieke geleentheid omdat dit 'n unieke ruimte skep vir persoonlike gesprekke tussen kliënte en diensverskaffers. Met die afskop van die expo naderend is dit duidelik, Nampo 2025 beloof om weer 'n spulpunt van innovasie, samewerking en boerepassie te wees. Mense wat Nampo besoek, kan op die uitkyk wees vir die volgende op die program. Boerekos, plaaskombuis was verlede jaar 'n groot treffer gewees. Graan SA Museum lok elke dag duisende mense wat tussen die blink en peperduur nuwe trekkers en stroopers kan kies. Grootlik sonnige en warm tot baie weer word van vandag af tot Vrydag in die grootste deel van die land met temperature wat tot hoër as 30 grade Celsius kan styg verwag. Vandag word 'n maksimum temperatuur van 31 grade Celsius in Vredendal en Klein Willem verwag en 30% en 29 grade Celsius in Redlinghuis en 27 grade Celsius in Riversdal, Beaufort Wes en Oudtshoorn. Damvlakke in die streek is, die Bergrivierendam is op 60%, die Wemmersoekdam is op 50%, die Floriskraldam is tans op 56%, die Kalisdorpdam op 60%, die Leeugamka-dam is 53% vol water, die Stomtrifdam op 77%. De Beers het verlede week sy voorneme aangekondig om sy laboratorium diamant, juweliershandelsmerk, die Lightbox, te sluit en eerder op natuurlike diamante in die juwelierssektor te fokus. Volgens die groep het Lightbox, wat in 2018 gestig is, beklemtoon dat laboratorium gekweekte diamante as produk van natuurlike diamante verskil met verskillende kenmerke en waardes. Die besigheid is tot stand gebring met 'n prys van $800 per karaat. Prys in die sektor het sedertdien met 90% geval. Die voorgestelde sluiting van die Lightbox weerspieël volgens die groep sy strategie wat in Mei 2024 uiteengesit is om op aktiwiteite met 'n hoë opbrengs te fokus en op sy bedrywighede meer vaartbelyn te kan maak. Suid-Afrika het Sondag in die Nelson Mandela Bay Stadion 'n voorsprong van 19-0 laat glip om met 45-48 voor Nieu-Seeland die knie te buig. Oorwinning oor Argentinië in die eerste ronde was die enigste keer wat die junior bokke aan die regterkant van die tellbord geëindig het. Die lesse wat ons nou geleer het, sal ons baat in die aanloop tot die onder 20 wêreldbeker toernooi volgende maand in Italië. Anders as oor die afgelope 2 seisoene, toe in die junior bokke heel wat belofte op die aanval en kon gedurende die toernooi 'n paar pragtdrieë ingeryg het. Teen die Kiwis is hopeloos te veel lakwerk verbrou en het die Nieu-Seelanders kans gegee om terug te beklei in 'n kragmeting waar hulle self na 20 minute voor 'n stylbult bevind het. Vraat ontstaan oor konsekwentheid in die spankeuse wat die span se ritme potensieel geknou het nadat 'n ritsveranderinge vir elke kragmeting aangebring is. Die Vrystaaters het Saterdag na omstrede 50-53 aan die einde van hulle laaste SA beker wedstryd teen Griquas met 29-31 in Kimberley verloor. Die SA beker reeks word nie op amptelike TV-kanale uitgesaai nie, maar daar is tans geen kykweerbeslissings om 3 te bevestig nie. Sommige meen Griquas se linkervleuel, Gershon Weer, het op die lyn getrap toe hy die bal bemeester het, toe hy na sy steekskoppie van buite terug in die veld gekom het, waarna hy Bobby Alexander weggestuur het om 'n 3 te gaan druk. 'n Mens kan altyd teruggaan as jy onseker is, as daar 'n TV-skeieregter is. As daar nie 'n TV-skeieregter is, of as die vlagmanne nie beslissings mag maak nie, dan is sulke 50-50 beslissings
altyd moeilik. Die Cheetahs sal sonder hulle heel agter James Verrette wees, wat Saterdag in die eerste helfte van sy 4-3 in 2 wedstryde gedruk het, sedert sy terugkeer van dat nie operasie. Verrette kan deur Cohen Jasper, Clayton Blommetjies of deur Tiaan Swanepoel vervang word. Die Laagvelders het al hulle 9 wedstryde in die ligafases gewen en boaan die reeks se puntelys klaargemaak. Die Cavaliers wat deur Hawies Fourie afgerig word, het 4 op die puntelys geëindig. Dit het ook verseker dat hulle vanjaar die eerste keer sedert 2016 weer in die Karibeker se Premier Liga sal kan meeding. Toe die Pumas en die Cavaliers voor van dese maand in Wellington kragtig gemeet het die Laagvelders naalskrap met 34-32 gewen. Dit is die laaste paar jaar een van die Laagvelders se doelwitte om in die eindstryd voor hulle tuiskare in Mbombela te kan speel. In verlede jaar se eindstryd van die SA bekerreeks het die span van Mpumalanga na die Diamantstad gereis om Griquas daar in die eindstryd aan te pak. Daardie dag het die Paublaues met 46-24 gewen. Vrydag se kragmeting tussen die Pumas en die Boland Cavaliers skop om 1900 uur af. In die ander half eindstryd sal Griquas en Cheetahs Saterdag in Kimberley slags wees. Carlos Alcaraz het by die heersende Italiaanse ope kampioen Alexander Zverev in die laaste 16 in Rome aangesluit, nadat hy Laszlo Djere Sondag met 7-6 en 6-2 gewen het. In die volgende ronde kom Alcaraz teen Karen Khachanov te staan, waar die Italiaanse promotorskeuse Francesco Passaro met 6-3 en 6-0 gewen het. Zverev het intussen skaars gesweet teen die Litouwse kwalifiseerder Vilius Gaubas en met 6-4 en 6-0 gewen, om 'n wedstryd in die laaste 16 teen Frankryk se Arthur Fils op te stel. Dit het die wêreld nommer 2 1 uur en 26 minute geneem om Gaubas te wen. Maar hy sal 'n baie moeilike toets teen Fils hê, wat Stefanos Tsitsipas met 2-6, 6-4 en 6-2 gewen het. Jannik Sinner het ook gister die laaste 16 gehaal, toe hy Jasper de Jong van Nederland met 6-4 en 6-2 vir 10.000 toeskouers gewen het. Sinner se landgenoot Jasmine Paulini het die kwart eindronde gehaal, toe sy Jelena Ostapenko van Letland met 7-5 en 6-2 gewen het. Die Amerikaner Peyton Stearns het Naomi Osaka met 6-4, 3-6 en 7-6 gewen. Die voormalige slot van Engeland en die Britse en Ierse leeu's Jeff Paling is gister as die Engelse premierklub Leicester sy nuwe afrigter aangewys. Hy vervang vir Michael Cheika, wat net 1 seisoen by hierdie klub was. Hy sal by die Wallabies aanbly vir die toetsreeks in die leeu's in Julie en Augustus voordat hy die leiersels by Welford Road sal oorneem. Paling het 29 toetse vir die Engelse Rose gespeel en in al 3 toetse toe die leeu's Australië in 2013 met 2-1 gewen het. Leicester is tans tweede op die puntelys met nog 2 liga-wedstryde wat oorbly voor die uitkloprondes. Die bergfietsryer Jan Wittaar het 2 skofte van die Waterberg Traverse, 'n 3-daagse solo-wedren in Valwater Limpopo gewen. Die fondasie vir sy oorwinning is Vrydag en Saterdag gelê, toe Wittaar 'n voorsprong van 5 minute bo Jaden Terlouw opgebou het. Terlouw het Sondag die derde skof gewen, maar kon Wittaar se voorsprong net tot 1 minuut 52 sekondes verminder het. Wittaar se algehele wentyd is 6 uur 21 minute en 6 sekondes. Ignatius Dupré van die gasteplaas Summerplace het derde geëindig in 'n tyd van 6 uur 28 minute en 8 sekondes. Die Stormsrivier Travers begin op 1 Augustus in Tsitsikamma. Daniela de Oliveira, wat as Suid-Afrika se binnenshuise speler van die jaar gekroon is een van 3 nuwelinge in 'n nasionale vroue hokkiegroep. Afrika gaan van 16 tot 22 Junie in Wales, Pole in die eerste Nasiebeker 2 toernooi speel. Shana Mendonca en Sirian Fourie is die ander 2 nuwelinge in hierdie groep. Die span speel op 16, 17 en 19 Junie teen Uruguay, Maleisië en Pole. Die golflegende Virat Kohli het gister sy onmiddellike uittrede uit toetskriket aangekondig, net daar voordat India sy groep vir die toer na Engeland bekend sou maak. Sedert hy sy debuut in 2011 gemaak het Kohli 30 honderdtalle en 31 vyftigtalle geslaan met 'n hoogste telling van 254 lopies nie uit nie. Ek het nooit gedink dat toetskriket my so op 'n fantastiese reis sou neem het nie. Dit het my getoets, my gevorm en my lesse geleer wat ek vir die lewe met my saam sal dra. Advertensie van Netwerk 24, teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Dian of Susan by 082-390-339 kontak. Hulle sal jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Ons Weerberg Vriestreek lyk so: Messina,
1527, Polokwane 1023, Lephalale 1227, Mbombela 1125, Mahikeng 1123, Pretoria 1324, Johannesburg 1122, Ermelo 622, Richards Bay 1526, Pietermaritzburg 1123, Durban 1623, Port St Johns 1623, Bethlehem 26, Bloemfontein 821, Allewal Noord 922, Welkom 1022, Vryburg 923, Kimberley 1023, Appington 1326, Prieska 1024, Springbok 1326, Karasburg 1327, Keetmanshoop 1226, Mariental 1126, Alexanderbaai 1627, Brandvlei 1324, Loederitsbaai 1829, Vredendal 1632, Kaapstad 1520, Sutherland 1020, George 1319, Jeffreys Bay 1421, Cabarra 1325, Graaff-Reinet 1225, Oos-London 1323, De Aar 1122, Molteno 8 en 19, Beaufort Wes 15 en 26 grade Celsius. Ons markte vir die dag, die rand verhandel teen R18 en 27 sent teenoor die Amerikaanse dollar. Die Australiese dollar kos R11 en 65 sent, die euro kos R20 en 27 sent, die pond verhandel teen R24 en 8 sent, die yen kos 12 sent, die prys van silwer is $32.58 Amerikaanse sent per fyn ons, die prys van goud is $3,235 per fyn ons, die prys van Brent olie is $63.91 Amerikaanse sent per vat. Gedagte vir die dag: neem die week dag vir dag. Ons kan nie gister verander, ons weet nie wat môre inhou. Lewe vandag voluit. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n aangename dag en week word vir julle toegewens.